Daar's hy, regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank het ek vir Willem van Oil Shop. Hulle standplaasnommer is C17, Willem van Oil Shop. Willem, ek is self ook 'n kliënt by julle en ek weet julle doen enigiets van olie af tot gas, geysers tot ek dink julle doen PPE klere en al daai tipe goeders ook. Willem, maar as jy vir ons 'n bietjie kan uitbrei oor Oil Shop, waarvoor staan Oil Shop? Watse tipe olie julle verskaf, wat julle alles doen van A tot Z, asseblief, Willem? Okay, so is dit reg so? Okay. By Oil Shop doen ons het ons eie brand olie wat ons doen. Dis Lubrigen olie. Ons doen Engine brand olie, ons doen Indy Oil brand olie en ons doen SA Polychem se skoonmaakmiddels. Ons doen filters vir trokke, busse, generators, earth moving equipment. Dan doen ons works tools, battery operated brushless works tools. Ja, daar's nog gas, dan doen ons natuurlik die gas van ons is distributors vir Total Gas. So enigiets van 5 kg refills tot 19 kg, 48 kg silinders, al daai kan ons, ja, doen ons. Goed, en dan julle doen ook gas geysers wat jy insit op die wat se naam, en ek verstaan julle diens dit ook. Nie meer nie, die ou wat by ons was, Andrei de Beer, hy is nou op sy eie vir Gasmaster Installations, hy het weg van ons af beweeg. Ons verskaf hom nog steeds met die gas, maar al die installasies deur hom gedoen, gas geysers, repairs, alles word deur hom persoonlik gedoen. So ons doen dit nie meer nie, nee. Peer, ag, Willem, sê 'n bietjie vir my, Oil Shop, waar kan mense julle in die hande kry as hulle met julle wil besigheid doen en waar presies is julle geleë? Okay, so ons is in Louis Trichardt, by Kortstraat nommer 5. Dis daar in jou industriële gebied naby Palm Motors. Ons het 'n Facebookblad, Oil Shop LTT, so ons kontakbesonderhede is daarop. Ons het nog nie 'n webwerf nie, ons sal nog 'n webwerf daar. Ons is nog in die proses, maar ja, Louis Trichardt en ons goed, ons kontaknommers is op ons Facebookblad. Willem, by julle stalletjie hier by C17, wat kan mense verwag om daar te sien? Het julle enigiets daar op display of het julle enige spesiale aanbiedinge vir hierdie feestyd? Yes, so ons het ons works tools daar op display. Ons het voorbeelde van die filters wat ons doen. Ons het 'n spesiale lucky draw prys vir al die ouens wat daar by ons stalletjie kom en bietjie wat bietjie geïnteresseerd is in wat ons doen en met ons gesels. Jy skryf jou naam daarop, skryf jou nommer daarop en ons het 'n lucky draw op 'n Works battery operated inflator. Hy pomp tot 10.3 bar. Baie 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 nice inflator. So ons het dit en dan kan jy net met ons kom gesels oor gas, oor filters, enigiets in daai lyn, ons is daarso. Willem, baie dankie. Ek wil ook net vir Oil Shop ook net baie dankie sê terwyl jy ons julle hier by die Standard Bank Klankbank het. Julle is ook al, Oil Shop self is ook al 'n huishoudelike naam hier so by die WW Boerebemarkingsdag en julle kom ook al vandat ons begin het met die ding al saam met ons rondom 'n borg. En is ook altyd 'n riem onder die hart om met 'n maatskappy besigheid te doen soos Oil Shop wat altyd hulle hand oop het en weer teruggee in die gemeenskap waar hulle hulle besigheid vandaan kry, en daarvoor sê ons ook vir julle baie dankie. Net so van die os op die jas, Oil Shop se kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons platforms van Vivo Boerebemarkingsdag, op ons Instagram bladsy en op ons Facebook bladsy. So julle kan daar gaan kyk vir Oil Shop en dan kan julle Willem se kontaknommer daar kry, ook van die winkel en alles, en met hulle daar in kontak kom. Gemaak gerus 'n draai daar by hulle standplaas nommer C17 by Willem en sy span. Hulle staan gereed daar om julle te ontvang. En Willem het nou net hier my so geskop toe sê hy het 'n rubberarm vir lekker special deals wat julle kan draai daarso. So hy wag vir julle daar by die stalletjie. Baie dankie, Willem, en ons hoop om julle volgende jaar weer te sien. Geniet die volgende 2 dae saam met ons en mag dit van krag tot krag gaan daar by julle. Baie dankie, ek waardeer.